Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Nou jy weet by nou al ons nou al 2-3 weke in het, ons kyk na die top 3 Jesus se volgelinge se woorde. En Johannes was natuurlik een van hulle, behalwe omtrent elke wonderwerk, Jesus se grootste woorde, Jesus se in-house vergaderings, Johannes was altyd daar. Bekend as die lieflingsdisipel, die een wat teen Jesus se bors gelê het by die feestmaal, by die avondsmaal wat ons vandag ken. So kom ons gaan kyk van sy woorde wat hy ons leer oor Christendom, oor volgelinge van Jesus. 1 Johannes 4 vers 4. Julle is egter van God afkomstig, my kinders. En julle het reeds oorwin, omdat die gees wat in julle woon, magtiger is as die gees wat in die wêreld woon. Ons het al hierdie versie in soveel vertalings na gekyk. Daai ene wat jy daar ken is sterker as hy wat in jou is, as hy wat in die wêreld is. Waar kom hierdie woorde vandaan? Wel, Johannes skryf en sê, jy is 'n kind van God. Toe Jesus aangeneem het, het jy in dieselfde kategorie ingeskryf as Jesus. Jesus was seun van God, kind van God. Jy, as jy 'n volgeling van Jesus is, is jy kind van God. En wat sê Johannes dan? Dan is jy sterker as enige mag hier op hierdie aarde. Hoekom sê hy dit? Want hy het gesien hoe Jesus uit die dood uit opstaan. En die dood is die grootste mag wat daar nog ooit was vir die mensdom. Niks is so finaal soos die dood nie. Die dood is die absolute, die einde. Dis klaar, dis verby. Nadat iemand gesterf het, kan jy niks meer doen nie. Ek bedoel, al die flieks, nee, wat wil praat oor superheroes en powers en al die nonsens, wat probeer hulle altyd doen? Jou hero uit die dood uit opwek. Want dis die kern. Hier is nie 'n fliek nie. Hier is nie 'n storie nie. Hier is nie 'n superhero nie. Johannes het dit gesien. Jesus staan uit die dood uit op. En daarom sê hy vir jou, as jy 'n kind van God is, is daar niks in hierdie wêreld wat jou kan seermaak nie. Niks in hierdie wêreld wat jou kan skei van God nie. Niks in hierdie wêreld is sterker as hierdie waarheid nie. Jy is 'n kind van God en niks kan jou doodmaak nie. Die ewige lewe is jou geskenk. Net soos Jesus uit die dood uit opstaan, so staan ek en jy uit hierdie tydelike dood uit op in 'n ewige lewe. En die dood kan my en jou niks aandoen nie. Dis waarvan Johannes hier praat. Groot woorde. Kom ons bid en sê dankie vir hierdie belofte. Hemelse Vader, dankie vir hierdie onbeskryflike groot belofte. Groter as wat my denke is, dat ek is sterker as die dood, omdat ek 'n kind van U is. En Johannes skryf dit nie uit 'n teorie uit nie. Hy skryf dit nie uit 'n opinie uit nie. Hy skryf dit uit hy dit first hand beleef en gesien. As jy kind van God is, is die gees van God wat binne in jou is sterker as enige mag in hierdie wêreld. Want die gees van God kan jou uit die dood uit opwek. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir die ewige lewe. Dankie dat ons nie hoef in vrees te leef nie. Dankie dat ons vry kan leef as kinders van U. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan. Sien jou weer.